Baie welkom by Melk en jou tee tyd. Paul Bear Byrant, 'n baie suksesvolle sokkerafrigter, het een keer gesê, it's not the will to win that matters, but the will to prepare to win, that makes the difference. En ek dink vandag met die persoon wat ons vandag gaan gesels, gaan ons definitief daardie tema voel, sien en ervaar, maar ek wil julle net bietjie vertel hoe ek op hom afgekom het. Ek is 'n Facebook stalker, sorry. En ek wil baie graag gaan kyk wat vang die kinders aan saam met wie ek op skool was. En Reino Griesel was ons hoofseun gewees. Baie welkom Reino. Mag ek dit nie sê nie? Baie dankie. En ons was saam in hoërskool Swartkop, Gazwaris, en dit was 'n baie goeie skool. Ons kan dit ten minste sê. Seker. Ja, dit was 'n lekker skool. Maar ek kan nou nie onthou dat jy so actief was, soos wat jy vandag actief is nie. Ek dink jy het rugby gejol. Jy het definitief rugby gehard doen. Ek dink jy het jy bietjie gehol op skool. Ek het, maar ek is nog steeds net so stadig soos ek op skool was. Nee. En, maar jy was baie slim, ek kan dit onthou, want ek het altyd so na vir jou en Christa en Paula en dan ek dink, hoe kry julle dit reg om so goed te doen? En dan werk ek my, ek gaan nou woord gebruikie, maar dan moet ek so hard werk net op iewers te kom en dan dink ek, hoe kry julle dit reg? Het was vir altyd, ek het dit rarig geadmireer, so ek wil net vir jou sê, maar dankie toch, die Heer het vir slim kinders gegee, ek is so bly. As hulle my rapport sien, dan lach hulle net vir mama. Maar in elk geval, maar welkom hier so en dankie dat jy so my kom kuier het. So, baie dankie. Dankie vir die geleentheid. Dankie, is 'n groot plesier. Okay, ons gaan sommer met die deur in die huis val. Nou, jy is 'n endurance athlete, nee? Is dit wat hulle jou roep? Ek weet nie wat dit in Afrikaans is. Ek dink, as jy stadig is, moet jy ver gaan. So, ja, ek dink wat ons doen, die maklikste beskryf wat ons doen is ver en sluit baie meer disciplines in as net die fysiese aspek, so dit sluit navigasie in, die vermoë om met mijn slaap klaar te kom, wat jy eet, hoe jy in jouself omsien oor 'n week, 2-3 weke. Dit, per definitie is endurance, met ander woorde, op 'n stadium raak die lekker daarvan op, en dan raak het 'n kopspel. Ja. Per definitie is dit endurance, ja. Ja, want die goed wat jy gedoen het, die so, kyk, hy doen het nie net om het klaar te kry, nie, hy kyk hoe vinnig hy het ook, hy het nou gesê, hy is dorg, maar hy is dorg nie. Jy het 'n trail running, The Hobbit, ek het gedoog het iets te doen met al ander story, maar dit het niks daarmee te doen nie, 100 kilometer op die Amatoli berge in die Ooskaap, wat jy 'n rekordhouer is. Ooh, wat doen, is het rof geweest? Was het lekker geweest? Wat jy sê die lekker? Ja, so baie van daai is 'n klompie jaar terug. Soos ek sê, weet die ouwe raak 'n bietjie slimmer en stadiger, soos die ouwe raak. So my agtergrond was maar bergklim en die trail running sport by definisie, waar vasgestelde route is en jy kyk hoe vinnig jy het kan hardloop. Ja. Ek dink ook bevoorreg dat toe ek 'n kompeterende trail runner was die sport nog baie nuut. So as jy goeie sin vir humor gehad het, het jy goed gedoen. As ek vandag deelneem, doen ek verseker nie meer so baie so goed soos daai dae nie. Maar dis waar ons begin het. Die sport en organiseerders wat ons 'n roete uitgeleë het ons die geleentheid gegee om weet ons vermoëns en ons talente te ontwikkel tot op 'n punt waar wat ek meer vandag doen is meer van jou eie uitdagings uitdink. Okay, maar jy het 'n paar berge ook gaan klim. En wat vir my, ek het nou my eie uitdagingkie gedoen en is glad die vergelyking met wat jy doen nie, maar daai ding van om jou kop neer te sit en te sê, you're going to do this, al breek die skoen, al is die ou seer, al is hy oorgewig, you're going to do it, en jy moet baie keer goeders deurgaan wat jou helemaal uit jou gemaakzone sit. Maar wat van hierdie was jou uitdagingste en gunsteling? Ek dink 'n gekombineerde mees uitdagend en die lekkerste om klaar te maak was toe ons in 2018, 'n goeie vriend van my, Ryan Sands en myself, het die totale lengte van die Nepalberge in die Himalaya-berge in Nepal gehardloop. So, dit is net so oor, dit is so 1507 kilometer self-navigering en het ons 24 dae gevat om van punt tot punt iets is met enige uitdaging, was daar heel wat challenges, wat ons nie voorsien het nie, soos die weer en sovoort, so ons self letterlik knie diep in die sneeuw gevind.
Maar ja, 24 dae gevat om vanaf die weste kant op die Tibet grens tot en met die Indiese grens aan die oorkant te hardloop. Nou, natuurlijk het julle span wat julle help en al daai goed, maar wat leer jy uit hierdie goed uit? Want ek dink dit kan jy gaan nie dit doen en dit verander jou nie as 'n mens nie. Ja. Interessant genoeg net ons het eintlik bitter min mense wat ons kan help omdat dit wat ons doen en dit waar ons dit doen is so afgeleë ja. Dat dit raak 'n hoë risiko om meer mense hier saam neem. So toe ons oor Nepal gehardloop het, was net Ryan en myself. En ons het twee kameramanne gehad, Dean Leslie en Jared Paisley, wat ons een keer in 'n week oor die 3 weke gesien het en so 'n bietjie kamera materiaal by mekaar kon maak. Die res was maar GoPro's wat ons mekaar afgeneem het op ons goeie en minder goeie tye. Wat leer ek? Ek dink hierdie absolute kontras tussen weet om een stap terug te gaan, ek doen al hierdie projekte wat ek doen in 'n span. Mm-hmm. Ek waardeer regtig die konsep van mense wat saamwerk na 'n ooreengekome doelwit. Dis wat ons wil bereik. Maar daar is hierdie teenstelling paradoks in dit, want maak nie saak die feit dat ons elke tree saam beweeg oor 3 weke in regtig uitdagende toestande. Jou mental journey is totaal al solo. Mm. Jy kan langs 'n persoon hardloop, maar jy moet individueel besluit wat jy doen, hoe jy dit doen. Weet, ons het 'n gesegde in hierdie tipe van uitdagings wat ons doen, wat sê, it does not have to be fun to be fun. Mm. Want eerlikwaar, na 'n paar dae is dit nie. Want hou in gedagte dat ons gaan deur die nag. So, as ek sê ons hardloop 24 dae, dan sit met bitter min slaap. Dis tog 2 na 3 ure iewers onder 'n space blanket, weet langs die bos vir haar eerste paar aande en hoe later jy met die projek aangaan, raak het 20 minute aand. En nou gedagte, baie keer is dit soos minus 15 grade, so jy kan nie eintlik stop nie. Sure. En hoekom ek dit noem is dat vandag waar ek en jy hier sit, ons gisterand lekker geslaap, so ons het redelike vermoë met hoe ek my eie gedagtes kan rig en hoe ek en jy met mekaar saamwerk. Mm-hmm. Maar gaan ons 2-3 weke sonder slaap, hoe ek en jy saamwerk, raak 'n baie meer intentionele besluit en hoe ek met myself gesels, raak 'n baie meer doelgerigte manier van besluit. Jy kan dit nie net oorlaat aan, kom ons kyk wat gebeur nie, want dit is 'n baie, baie gevaarlike ding. En dis wat met die projekte inkom, is dat hoe ons met mekaar saamwerk, teenoor die doel, maar meer hoe ek my eie filter die heel tyd moet herrig en herkyk na, ek sien die bottel, maar wat interpreteer ek en wat maak ek met die inligting, is so bitter belangrik. En natuurlik as hy ou klaar is, dit is wat hy ou terugbring, as hy ou in die normale samelewing kom. En daai wat jy terugbring, hoe pas jy dit toe in jou eie lewe? En dan ook, want jy is nie net fitness goed, nee, dit is nie eers dit nie. Maar jy doen nie net hierdie adventure nie, jy is eintlik, jy het 'n baie, baie mooi passie vir besighede en besigheidsmense, om hulle te motiveer en sovoorts. Maar hoe vat jy daai goed en implementeer dit in dit wat jy in jou mooi pakkie lewe doen? Ek is auditeur van beroep. Ek werk nie in die auditwese industrie meer nie. Ek is baie in kommersiële besighede betrokke, in my eie en in ander besighede. En dieselfde as met die projekte waar ek besluit om dit nie alleen te doen nie. Hmm. So ek gee besigheid my die geleentheid om in 'n span te werk towards a common goal. Mm. Maar in die proces, in die journey, die belangrikste ding wat ek geleer het is, die wereld is nie soos dit is nie. Die wereld is hoe ek dit interpreteer om te wees. Mm. En ek kan dit wat ek sien en interpreteer, kan ek doelgerig verander tot die positief, of myself en die mense om my hoop te gee, ja. Deur die filter doelgerig te herstel op 'n gereelde basis. Ja. So die eerste ding is dat met my eie personal journey is om doelgerig te besluit hoe ek optree, maar tweedens dan ook genade met myself te hê, want selfs in my beste intensies gaan ek dit verkeerd kry. Mm. En die verskil met wat ek en jy vandag ervaar en wanneer ou dalk in week 2 in minus 15 grade in die berg is, is dat ek kan nie hier sê ek's moeg, of ek kan nie in die berg sê ek smoeg, kom ons kom oor terug nie. Ja, ja, ja. Ek moet die hele tyd, dit is regtig life intensified. Ek sê dat ou leer meer
oor jouself in 'n enkel projek van 3 weke as wat 'n normale persoon in dag-te-dag omstandighede in 5 jaar sal leer. Mm. Want jy het nie die keuse om te sê, ek het nie lus nie. Elke besluit is om aan die lewe te bly. So jy word geforseer om jou filter te stel tot oorlewing en tot die doelwit. Mm. Mm. Maar ek en jy kan dit vandag doen, waar ons hier vandag sit, is wat wil ek vandag bereik? Mm. Hoe interpreteer ek en hoe maak ek die beste en hoe onttrek ek hoop in dit wat ek is? Maar hoe het ek ook genade met myself en die mense rondom my, want ons allemaal gaan het uit die aard van die saak verkeerd kry. Mm. En die middel tot dit en die beste stuk toerusting wat ons kan gebruik is communicatie. Mm. Want as ek verstaan dat die wereld is hoe ek het interpreteer en ek en jy gesels, dan moet ek ook besef dat in die eenvoudige concept van kom ons gaan drink 'n kopie tee op die stoep. Mm. Ek het in Sandton groot geword, so dit is definitief 'n baie spesifieke klein petit kopie op die stoepie en ek kyk uit op die verkeer. Jy het op die plaas groot geword, so dit is 'n lekker groot beker tee met lekker behoorlike kondensmelk, maar eenvoudige concept. So, ja. Die eerste ding is ons allemaal het filters. Mm. Ek kan kies hoe ek die filter stel. Maar selfs as ek nie kies om te stel nie, ek het nog steeds een. Ek interpreteer en ek laat sekere inligting toe, en jy ook. Mm. So as ons kommunikeer in 'n basiese concept van dit wat ek sê en dit wat jy hoor en verstaan, is ons op dieselfde bladsy. Werk ons nie net na dieselfde doelwit toe nie, maar stem ons ooreen hoe ons by daai doelwit wil uitkom. Mm. In die projekte wat ons doen, as ons dit nie reg kry nie, dan het dit natuurlik baie potensieel baie nadelige gevolge. Mm. Maar in dag tot dag het dit dalk nie so potensiële negatiewe gevolge nie, maar die potensiële positiewe uitkomst daarvan. Mm. Hoe ek na die wereld kyk, hoe ek met myself en die mense om my kommunikeer. So ek dink die beste ding wat ek toepas is dat kommunikasie is belangrik, eerstens met myself en dan tweedens met die span wat ek kies om op myself te omring, ten opzicht van wat ook al ek en jy saam besluit ons wil bereik. Ja. Nou, maar dit is 'n passie vir jou om besighede te help, om hierdie reg te kry, om te fix, om nie net hulle kommunikasie nie, maar die hele, hoe hulle besigheid doen. Maar, soos, kan hulle jou bel en sê, ry nou help? Of, verseker enig tyd sosiale media, ek dink is amper die makkelijkste deesdae, of op goeie ou Google, dan gaan die ou... Jy kan net Reino Griesel Google, dan kan ek 'n webtuis te kry en kan daar gesels. My passie is mense. Mm. En sport en besigheid is ultimately maar net mense wat saamwerk teenoor ooreengekomme doelwitte. En, maar besigheid, As 'n besigheidseienaar en 'n werkgewer, het ek hier die absolute geleentheid, en dalk selfs 'n onregverdige voordeel wat die kerk nie elke dag het nie. Want ek sien jou op jou beste en jou slegste, en ons word gedwing om saam te werk. Mm, mm. En jy kom in die omgewing wat ek voor verantwoordelik is in die oggend vroeg in, en jy gaan in die middag huis toe. En ek het hier die absolute geleentheid om in jou in te bou en saam met jou pad van hoop te stap, sodat jy daai hoop huis toe vat. Mm. So, As jou energie absoluut net gedreineer word in 'n werksomgewing, dan uit die aard van die saak gaan jy daai ervaring huis toe vat. Mm. En die ander kant om. En weer eens, as 'n besigheidseienaar, het ek die keuse om te besluit hoe ek daai benadering vat. So. Die ander kant van die besigheid, en dis iets wat die Here vir my geleer het, is dat geld is die maklikste komponent van besigheid. Om wins te maak is die maklikste komponent. Mm, mm. Ek het baie jare gestudeer om 'n auditeur te wees, maar die basiese konsep is jy meer inkry as wat jy uitgee, gaan jy wins maak. Mm, dis logies, ja. Maar die mense in jou besigheid is die mees uitdagendste, maar die mees rewarding journey wat jy ook kan hê. Mm-hmm. En dis dieselfde, hoekom het ons allemaal agter die springbokke gestaan laas jaar, want dit was oor die spelers en ons allemaal het leer ken en hoe hulle saam werk. Mm-hmm. En dis my passie, dat as ek bereid is om vir jou te luister en vice versa, en ons is bereid om rarig ons harte te deel en dan 'n pad saam te stap en die heeltyd te herkalibreer, dan is die potentiaal eindeloos. Mm-hmm. En dis die een kant. Die ander kant, as dit kom by die wins, is die Heer het my rarig een visie gegeen, wie redelijk vroeg in my leven op die verskil tussen om damme te bou en om geete te bou in die besigheid. Hmm, okay, verduidelik daai. as een besigheidseienaar, so mense is die manier om ons te doen. Want ons allemaal werk saam
na hierdie doelwit toe. Maar as die doelwit is om 'n dam te bou, kan ek die beste mense in my besigheid hê, dit gaan nie 'n sukses wees oor die lang termyn. Want 'n dam met 'n damwal sonder 'n outlet gaan vrot word. Mm. Die maklikste ding wat die Here vir ons kan gee in besigheid is geld. Mm. Die moeilikste ding en die verantwoordelikhede wat vir ons gee is die invloed wat ons op mekaar het. En daarom moet ek eers een pad myself stap en dan ek en jy een pad saam stap. Maar as ek gee te bou in die besigheid en ek die Here vertrou dat die seën wat in my besigheid inkom, word weer hoop wat uitgaan. Mm. Dan uit persoonlike ervaring kan ek sê dat geld gaan nie probleem wees nie. Dit gaan moeilik wees om die groei te bestuur en die mense en natuurlik, enige besigheid is uitdagings. Maar die Here het gesê dat vertrou my in. Mm. Ek wil, hy sorg vir emosies. Ek wil besigheid ons overcomplicated. Maar gee ons as leiers in die besigheidswereld die verantwoordelikheid nie geleend het om 'n pad saam met mense te stap. Ja. En dit is die exciting deel van besigheid. Dit is hoekom ek so passievol is daaroor. Maar as ons daai ooreenkomste mekaar het en ons bou geld in plaas van damme, dan sal daai geld altyd oorloop, want hy loop na die regte lande toe. Maar as ek en jy die geld vir onsself probeer hou, gaan die water vrot vir die ene van die tyd. So two-hand concept. Verseker. En dit is precies wat Jesus eigenlijk gedoen het. Hy was vir mense en enige soort mense wees. En ek, dit is my baie special. Ek lees so'n boek, is te glad nie een grootlike boek nie, What is Your Moonshot? Ek weet nie of jy al gehoor. Ek het hom al gelees, ja. Ja, ek lees baie starig, want ek soos, vat het vreselik in en dan moet ek van die goed gaan Google ook, want dit is terme wat ek nie alles ken nie. Maar iets wat ek gisteraan toen een rok gelees het, ek moes sit en wacht van my sien by die gym, doch ek lees nou my boek. En ek het ook gegym, ek wil nie, dit is grappie. Nee, dit is nie grappie, is die waarheid. Maar geval, wat daar gestaan het is, wat my interessant is, hy praat oor die verskillende generaties, die baby boomers, die generatie Y en wat ek al. En die jong generatie wat eintlik al gekom het en besigheid op sy kop gedraai het, oor net die vraag wat hulle gevra het van hoekom moet ons van 8 tot 5 werk. So sê nie hulle sleg nie, maar hulle is anders. En dit is vir my, wat vir my so amazing gewees van, want ek is baie lief vir besigheid en hoe dit werk en al daai goed, om te besef, maar dis weer 'n anderse type mens en dit kom terug na jou kommunikasie om na daai ouetjie se dit wat hy sê te luister. En toe praat hy ook van mos hoe om wat die industrie kom op hulle koppe gooi wat Uber gedoen het en al daai goeders en dat ons eintlik moet voordat daar 'n behoefte is, moes ons al aan die behoefte gedink het. Help jy besighede ook om so te kyk na hulle besighede of gaan dit nie vir jou net oor die kommunikasie? Nee, ek dink die kort antwoord is ek geniet het om mense, besigheidsleiers te help om, kommunikasie is net die middel, kommunikasie is net die koneksie tussen mense. Ja. Ons potensiaal in die joy hoekom ons doen wat ons doen is in mense. Kommunikasie is net wat ons die geleentheid gee om dit na vore te bring. Ja. So die laaste ding as wat ek wil hê in 'n besigheid is mense wat met mekaar saamstem. So. Want dan kort jy eintlik relatief min mense, want as almal net gaan doen wat almal sê, dan het ek nie daai dinamika van verskillende opinies en verskillende angles wat ek na iets kyk. So die kommunikasie is eerstens die bereidwilligheid om te luister en ook die om 'n omgewing te skep wat sielkundig veilig genoeg is dat ek my opinie kan lewer. Nou, ek moet myself korrigeer dat daar's een ding waaroor ons moet saamstem en dis wat die besigheidsleier daar stel en almal oor moet saamstem en dit is die doelwit, wat wil ons bereik? Ja, die visie. As ek het terugvat na ons projekte toe, dit waar ek wil kom aan die einde van die berg, dit moet vast wees. Maar ek moet die vermoë hê om die heel tyd deur in tyd met my kompas alternatiewe besluite te maak om by die doelwit uit te kom. So wat ek baie keer sien ons verkeerd kry is dat ons bring 'n klomp mense in die raadsaal en ons hou voortdurend aan om die doelwit te verander. Dit maak dit geweldig moeilik. Because if I don't know where I fit in and where we're going, raak dit regtig moeilik. Maar as ek weet waar ek in die span inpas, en daar is genoeg sielkundige veiligheid geskep waar ek
my opinie kan lewer en ook te kan luister sonder judgment. Mm. En ek het die geleentheid om my beste vermoëns, talente, ervaring en uitkyk op die lewe na die tafel toe te bring sonder die vrees dat dit teen my gehou sal word. Dan het jy 'n klomp mense wat opgewonde en vol energie na 'n common goal toe werk. Ja. Maar ons is die heeltyd dinamies oor hoe ons daar uitkom. Die droom is om 'n besigheid te hê waar nie vaste leiers het nie, waar mense in leiersposisies inbeweeg en uitbeweeg gegee die spesifieke uitdaging gebaseer op my natuurlike talente, vermoëns wat ek natuurlik kan inbring. Ek is 'n baie gestruktureerde persoon. Ek is 'n Excel fanatikus. Waar Ryan is totaal die teenoorgestelde. Hoe stel hy uit mooi? Maar dit maak hom geweldig aanpasbaar. Ja. So in 'n projek in die berge om die projek te beplan en seker te maak dat alles tot op die punt gebeur, dis my verantwoordelikheid en ek is die navigeerder of die hoofnavigeerder. Maar dinge gaan verkeerd gaan en die oomblik as iets verkeerd gaan, is hy die beste persoon in te stap en sê, hier is die inligting, so hy tree in die situasie, hier is die inligting, kom ons doen dit. En die oomblik as ons dan aangepas, dan kan ek weer verder beplan. En die selle in die besigheidsomgeving. Maar as ek die alleen leier is, gaan ons altyd so gestruktureerd wees, dat ons gaan nie vermoei om aan te pas. As my besigheidsvennote die leier is, gaan ons die heel tyd aanpas, maar ons gaan nooit struktuur heen nie. So die kort antwoord waar ek passievol is en waar ek besighede help, is dan om te besef dat elkeen van ons kyk na die wêreld verskillend. Ja. Dit kan ons aanpas. Ons het verskillende talente en vermoëns, maar kommunikasie gee ons die geleentheid om na daai ooreengekomme doelwit te werk, maar met verskillende energie, sonder dat dit gedreineer word. En as ons dit sien begin werk, raak ons so opgewonde, ons kan nie help om dit huis toe te neem nie. En as ek dit huis toe neem, begin my kinders verstaan, en my, en ek het nie kinders nie, maar die huisgesin verstaan, dat daar is die geleentheid. Ja. Maak nie saak hoe jonk ek is nie, ek het 'n bydra tot die gesin, en as ek dit op die jong ouderdom kan leer, word die persoon weer die volgende besigheidsleier. So ons maak meer potensiaal dood, dier ons onvermoe om te luister en kommunikeer, as dood eenvoudig 'n fondasie te stel, en dan na die doel te werk, maar wanneer dinge dan uitdagend raak, om die heeltyd my filter aan te pas, en te sê, dit is wat dit is, hoe kan ek daarmee werk, en dis die dinamika wat ek dan uit die berge uit hopelik na die raadsel te kan bring. Maar wat, ons is nou amper klaar, maar daar is net iets wat my so mooi is, en dit is dat ons samenleving kort gesonde families, En as een mens dit kan regkry in die besigheid, en om, soos jy sê, dit huis toe kan vat, en weer anders kant om, weet, is dit nie wat ons nodig het nie, want ek dink, baie keer, baie, en baie spesifiek mans, dan ek sekerlik ook vrouwens, het nie 'n identiteit, hulle doen net, hulle werk net. Ek moet net kos op die tafel kry, maak jy so, maar die identiteit gaan amper al verlore. En dit is vir my, een baie goeie concept wat jy hier het, waar ons kan, al is jy die baas, of al is jy die werknemer, dat as die werkgewer vir jou as werknemer, jou identiteit kan ontwikkel en ontgin, en dan, soos jy sê, dan gaan het af na my kinders toe. Hoe amazing gaan dit nie wees vir ons land, vir ons huisgesinne, en weet jy wat, selfs ons kerke, ons kan hierdie goed toepas in ons kerke. Imagine hoe groot en great sal kerke wees, as hulle net sal bykie die program, ok, ons het 'n visie, maar haal die program net uit die story uit, en ons kom, ons kyk na ons mense, en ons kyk anders na hierdie goed. Dankie dat jy gekom het, en gekeier het, en so vinnig vir ons kom vertel het. Dis 'n groot. Maar sê gauw vir my, voor ons klaarmaak, wat is jou volgende uitdaging? Daar is altyd 'n paar idees, ek draai net, het 'n paar projekte, meer in Suid-Afrika, so, weet net so'n bietjie agtergrond, ons het, in Suid-Afrika, het ons in die Drakensberg rekord, om die lengte van die Drakensberg te hardloop 2014, dis nou hierdie laas maand precies 10 jaar. 10 jaar, joh. En toe ons in 2018 oor die lengte van Nepal gehardloop, in 2022 om Lesotho. Verlede jaar het ek deur Suid-Afrika fiets gery en die hoogste piek in elke provinsie uitgeklim, en alhoekom ek dit as konteks gee, is dat met dit alles het ons net weer eens besef dat Suid-Afrika het soveel om te bied. Weet, ou wil altyd reis en ou wil altyd oorsee gaan en dis great. Maar ons het 'n baie groot passie om meer van Suid-Afrika, en spesifiek in die Kaap, van daardie berge te ontgin, vir mense wat dit nie ken nie, en ons het die geleentheid en die voorreg dat ouens soos Red Bull maak films oor wat ons doen, en dit gee ons die geleentheid om so 'n bietjie te deel wat ons doen, en dis ons passie, so vir die volgende paar jaar sal ons in die Kaapse berge speel. Is dit? Okay, goed. Is daar uitdagings vir mamas?
Daar is dus sekere uitdagings vir almal van ons. Ek soek enige rede om Kaap toe te gaan, al moet ek 'n adventure doen, is dit al raai. Jy is altyd welkom, dankie. Dankie Reine, en baie sterkte en blessings vir jou. Sjoe, baie dankie. En mag dit van krag tot krag gaan wat jy doen, en sterkte vir alles, en dat jy veilig sal wees. Regtig, veilig sal wees in dit wat jy doen. En ja, ek is baie beïndruk oor nou op jou ge-Facebook stalk het met wat jy aanvang. Dankie vir die nooi, dankie vir die geleentheid. Dit is 'n plesier. Tot 'n volgende keer, tot ziens.